Verskriklik welkom hier op die stoep. Andre, Stoney, welkom saam met my. Nou as ek vaal lyk, ek is vaal. 10 dae in Angola maak vir jou op in jou moeg. En ja, daar's makliker dinge ook as volhou eerste, tweede, derde, volhou eerste, tweede, derde. Winterpromosie, kom ons praat hom gou-gou. Scan Me. Nee, nie Scan Me nie, scan die boekie. Ja. As jy hom nog, tot wanneer toe is hy nog aan? Hy is nog aan tot einde Augustus. Spoggerig, die winterpromosie. So mense, alles nou nog in hierdie boekie op social media beskikbaar. Scan hom, kyk hom op al die social media. En ja, dan loop ons seker nou met daai biltongpie en daai skerp mes se kant na einde toe. Ja. Maar daar's nog dinge in die jagwêreld wat hier by Outdoor gebeur. Daar is nog, as jy nou kyk, daar was ons 'n jagkompetisie gewees. Ons trek hierdie Vrydag die laaste wenners. So as jy nog in die laaste trekking wil kom om nog vir oulaas die biltongkie te kan kry, dan moet jy nou kom R2000 of meer spandeer voor Vrydag. Julle moet net gou vir my mooi hoor, die mooi daarvan is, onthou hierdie jag, as jy hom wen, dis in daai pragtige rooi duine met die kameeldoringbome. So kom doen moeite, kom skryf nog in. Of as die kan die manne nog in? Nee, hulle kan, hulle Ja, kan, maar hulle kan spoggerig, tot Vrydag papa. toe. Ja, as jy wil in die rooi duine met daai kameeldoringbome jaggie wil deurwerk, dis nog tyd. Stou nie? Ja. Maar daar's mos nou altyd op die stoep, soos die koffie vars is daar vars dinge wat uitkom. Ja nee, die vir hierdie Augustus is ons weer besig. Die 9de Augustus gaan ons wees by die Nosopskiedag. So ons gaan daar gewere hê en 'n uitstalling en so aan. So en dan die 22ste, 23ste Augustus, Sorry, ek gaan jou nou in die rede val. Nosop, wat se kant? By wie? Wat is die ander ene? Klein Nosop, dink ek. Klein Nosop. Nosop. Ja, okay. Hier naby Windhoek. Alright. Okay, so die ouens kan na hom toe kom, gewere. Gewere is Wat se daar. gewere gou-gou? Sê net gou Ja, is daar en dan die tikkas en die sakkos en die goed wat ons uit die Al die lekker goed. Al die lekker goed. Julle moet kom skiet. Ou moet daarom voel voor jy skiet en hoe jy skiet. As jy dit eers gedoen het, dan sukkel jy om te slaap in die aand, dis die moeilikheid. En dan die 22ste, 23ste Augustus is dit die visfees, soos ons almal weet. Ons manne gaan ook 'n bietjie daar wees en 'n uitstalling hier en goed so. Luister, ja. Ander maar as ons visfees praat, nê. Nee, dan sien ek mos altyd vars warm vetkoek. Appelkoos kombuis en hy galjoen op, maar ek dink die mooi wat die manne die jaar by die visfees gaan sien, is daai nuwe manne wat ek en jy al oor gepraat het. Ja, daai nuwe katrolle en nuwe visstokke. Mense net gou-gou hier van die op die stoep se kant af. Daai katrol, as jy vir jou wil bederf en vir jouself daai afstand, die voordeel en 'n langtermyn, ek persoonlik dink, en ek voor ons die praatjie gedoen het, ek vir jou gesê, ek persoonlik gaan vir my ene aanskaf, want ek dink is 'n baie bekostigbare Toyotaatjie daai. Dis sy prys bekostigbaar en jy gaan lang myle met hom ry. Hy is Maar dalk daar klein, gaan 'n maar hy is soos 'n uitstalling grote. Ja, die uitstalling van die visstok en die katrolle gaan daar wees. Ja, ons sal so reël, Benny gaan dit in beheer hê daai kant, maar hy gaan definitief van dit daar hê sodat die mense kan sien en dan nou ook ander dinge ook wat beskikbaar is by ons, net om so 'n bietjie op te warm vir waarna ons uitkyk na Desember toe natuurlik. Daar kom nou weer 'n ding wat oor ons later sal oor praat. Ons het daaroor gepraat, manne. Onthou nou, laaitie, daar so nie net 'n laaitie nie, 'n groot man ook 'n 11 voet stokkie wat 'n 6 ons sinker kan vat. Lieflike kombinasie van klein tot groot. As jy 'n vis hier voor in die sloepe wil soek. So ja, dis goed om so hier oor die randjie, die koue te byt nou nog so. Dan Angola buite het hy so 'n bietjie gebyt. Dit reën oralste, snaakse dinge wat aangaan. Maar nou ja, Maar nou ja, oom, soos wat oom nou sê, dit is nou elke keer van mense uitnooi en uitnooi, maar op 'n of ander dag wil ons ook net gaan en dankie sê vir almal wat wel in hierdie tydperk wat die boekie gehardloop het. Dankie sê vir hulle wat vir ons kom ondersteun het, die ouens wat wel ingeskryf het, die ouens wat gewen het. Ek sien almal het daarom gekry wat hulle wou gehad het. En baie dankie aan dies wat wel ingeskryf het. Ons het baie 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 inskrywings gehad. Ons het weer So 'n groot sukses daarop en ek dink dit het 'n goeie reaksie gehad. Maar baie dankie aan almal wat al vir ons kom ondersteun het en wel by ons ingeskryf het vir die kompetisies. Ja, maar moet maar sukses wees as hierdie stoep en hierdie oond aan mekaar vars goedjies uitgooi. Dis mos nou nie lekker dinge. Weet jy, Andre, en ek moet ook vir jou sê, mense wat my in die mark raakloop, hulle geniet die winkel omdat daar so verskeidenheid is, maar nuwe goed, daar's aan mekaar nuwe goed. Ek terg altyd, ek wil nie eintlik hier kom nie, want hulle sê jy mag nie begeer nie, maar soos nou daai katrolle en goed. Maar ek dink is 'n pragtige tyd hierdie oorgang. Dit is visvangtyd. Ons het 'n paar getrek in Angola, maar ek was nou twee keer in Angola in plaas van Hentie, so ek verlang nou eers weer 'n beslag daai kant toe. So dit moet gebeur. So die visfees is julle, sê gou-gou vir my. Kan iemand daai stok vat en met hom gooi? Definitief. Doeksag. Manne, daar hoor julle dit. Vat jou laaitie, vat jouself en gaan gooi 'n bietjie met 'n stok. Voel die verskil en daai ou bamboestok wat daai die plaasskuur uitkom, asseblief. Ek sê jou met die hand vat en dan skielik vang jy ook lekker vis. Dit is mos nou so. As jy jou toerusting upgrade, is dit altyd lekker. Daar's altyd 'n verbetering so. Verstaan? Dis nie verskoning, daar's altyd 'n goeie verskoning wat jy vir jou vrou kan sê. Ons kan jou help daarmee. Moet net nooit vir haar die regte prys gee nie, want as jy wegval, dan verkoop sy dit teen daai prys. Dis hoekom jy moet vriende klaar in plek het vir daai so. Is nou nie nog iets van jou kant af? Ja, ek weet die boekie was 'n groot sukses. Ja, ons kan nog verbykom, die boekie hardloop nog. So ja, ons is baie opgewonde met die tyd wat ons gehad het. En dan nog vorentoe om almal te sien by die feeste en die goed. So dit gaan lekker wees. Kom maak dit reg. Lekker ook vir jou as die luisteraar. Onthou, die boekie het elke expert in sy gebied 'n foto van hom om kontak kom. Onthou, dis nie 'n verkoopsman. Hierdie manne leef dit. Julle kan dit mos hoor en dit is mos lekker om hierdie goed te leef. So. Ons sê vir julle totsiens. Baie dankie. Tot volgende op die stoep. Tot volgende. Bye. Ja.